wat ek kan onthou was my lewe 'n spookstorie. Ek het 'n lys gemaak. Lys vir wat? Maniere hoe die vloek my kan doodmaak. Ek het al 480. Ek dink dit sal goed wees vir jou om van al die vloekbesigheid daar weg te kom en 'n bietjie vars lug te kry. Moet jy miskien net waarskie jou oupa en ouma is 'n bietjie anders as ons. Oupa sit hier nie jou selk op Bing Bing sit nie. Daar's niks hier nie, oupa. Nee, hy is daar. Almal dink hierdie is 'n kerie, maar sy regtig 'n kerie nie. Wat is dit? Is dit doorstaf? Hoe gaan jy help hierdie bietjie vir my en Bobesie nie? Wie is Bobesie? Kom by die deur van tyd. Werk ook tot zo laat aan de hand. Nee, wil het betijds klaar krijgen. Betijds van? Vloek gaan mij krijgen. Ze zal een of andere tijd moeten vertellen. Vloek gaan mij niet krijgen. Nie. Kom eens wachten tot zij eerst weg is. Vloek gaan mij krijgen. Het is weer een moeilijke tijd. Idioten! Vloek gaan mij niet krijgen. We gaan nooit de rechte tijd weer sturen. Wat maak julle? Ons bou vir Bobesie 'n maandtuig. 'n Meerkat maandtuig.